Welkom. Het jy geweet dat om veilig en gezond te bly eintlik net o 'n klomp superkragte te hê? Ja, regtig. En vandag gaan ons daardie kragte ontsluit, die wat jy elke liewe dag kan gebruik. So, is jy reg om jou innerlike superheld te vind? Fantasties. Kom ons spring dadelik weg. So, hier's die plan. Ons gaan 4 ongelooflike superkragte ontsluit. Eers, hoe om 'n held op die pad te wees. Dan, hoe jy jouself teen daai lastige kieme kan beskerm met jou eie hygiëneskild. Daarna, hoe ons ons planeet kan red. En laastens, miskien die kragtigste een van almal, hoe om met kennis en vriendelikheid 'n regte verskil te maak. Goed, eerst op ons lys, jou padveiligheidssuperkrag. Jy sien, om die reëls van die pad te ken, dis nie net om jouself veilig te hou nie. Dis 'n krag wat almal om jou ook beskerm. Kom ons kyk 'n bietjie hoe dit werk. Dink 'n oomblik daaroor, wat doen jy al klaar wat van jou 'n held op die pad maak? Jy weet, om die reëls te volg, dis die heel eerste stap. Dit maak nie saak of jy loop of fietsry en of jy in 'n kar sit nie. Jy speel 'n superbelangrike rol. Nou, hier is die allerbelangrikste reël vir enige voetganger superheld. Dis so eenvoudig, maar ongelooflik kragtig. Volg gou saam met my. Eers, stap by die sypaadjie. Dan, kyk links, kyk regs en dan die geheime wapen, kyk weer links. Hoekom? Want daai laaste kyk maak dubbel seker die naaste motors is nog ver weg, net voor jy jou eerste tree gee. Eers as dit heeltemal veilig is, stap jy vinnig oor. En hierdie wys vir ons iets baie cool. Veiligheid is 'n spansport. Almal het 'n rol om te speel. As jy stap, is die sypaadjie jou veilige sone en ligte klere help bestuurders om jou te sien. As jy fietsry, is daardie helm jou skild. En as 'n passasier, jou werk is eintlik baie eenvoudig. Klik daai gordel vas en laat die bestuurder konsentreer. Sien, wanneer almal saamwerk, is almal veilig. Goed, padveiligheid, check. Kom ons gaan aan na ons volgende superkrag. Jou hygiëneskild. En nee, hierdie is nie 'n vervelende taakie nie. Dis jou geheime wapen om kieme te stop voor hulle kan begin en om jou liggaam sterk te hou. So, wat presies is hierdie kieme waarteen ons veg? Wel, dink aan hulle soos klein, onsigbare skurkies wat siektes kan veroorsaak. Jy kan hulle glad nie sien nie, maar hulle is oral. Maar die goeie nuus, jou hygiëneskild is baie sterker as wat hulle is. Om te deel is 'n groot deel van vriendelik wees, nê? Absoluut. Maar om gesond te bly, moet ons slim wees oor wat ons deel. Deel jou speelgoed, jou boeke en jou glimlagte soveel as wat jy wil. Maar goed soos jou tandeborsel, handdoek of waterbottel, hou die vir jouself. Dis 'n supermaklike manier om te keer dat kieme van een persoon na ander spring. En die beste nuus is dat ons hierdie kieme kan terugveg. Jou kragtigste wapen, gewone ou seep en water. As jy moet nies, vang daai kieme in 'n sneus. Moenie hulle in die lug instuur nie. En onthou, 'n gesonde dieet help ook, want kieme is mal oor suiker. Dis hierdie klein daaglikse gewoontes wat jou hygiëneskild blink en sterk hou. Reg, is jy gereed vir jou derde superkrag? Hierdie een is, wel, dis groot. Dit gaan nie net oor jouself nie, dit gaan oor almal. Dis tyd om 'n superheld vir ons hele planeet te word. Ja, jou klein aksies kan die hele wêreld help. Besoedeling is soos die planeet se aardsvyand en dit kom in verskillende vorme. Vuil water kan ons maag baie siek maak. Vuil lug van dinge soos fabrieke en karre kan ons laat hoes en dit moeilik maak om asem te haal. En vuil grond, dis 'n perfekte broeiplek vir nog kieme. So jy sien, al hierdie dinge raak ons gesondheid direk. En hier is die beste deel, jy kan help. Die stappe is eintlik baie eenvoudig. Tel rommel op, selfs al is dit nie joune nie. Herwin jou glas, papier en plastiek. Bespaar water en elektrisiteit, draai die kraan toe en skakel die lig af. Plant iets. Elke klein aksie is 'n groot oorwinning vir ons planeet. Jy het regtig die krag om 'n verskil te maak. OK, ons het gepraat oor hoe om vir ons paaie en ons planeet te sorg. Nou kom ons by ons laaste en miskien die belangrikste superkrag van almal, hoe om vir mekaar te sorg. Dit gaan alles oor begrip, respek en vriendelikheid. Want ware krag lê daarin om te verstaan, nie te vrees nie. En dit help ons almal om 'n beter, sterker gemeenskap te bou. Kom ons praat gou oor HIV en VGS. Om dit maklik te maak, dink aan jou immuunstelsel as 'n leer van soldate in jou liggaam wat siektes beveg. HIV is 'n virus wat spesifiek hierdie soldate aanval. Wanneer daai leer baie, baie swak geword het as gevolg van HIV, noem ons die toestand VGS. Dis belangrik om daai verskil te verstaan. Nou, wat net so belangrik is om te weet hoe HIV nie oorgedra word nie. Jy kan dit nie kry deur met iemand te speel nie. Jy kan dit nie kry deur hande te skud of kos te deel nie. Hoekom is dit so krities om te weet? Want hierdie kennis haal die vrees weg. En as daar nie vrees is nie, kan ons vriende wees met almal, sonder om onnodig bekommerd te wees. Die reëls om jouself te beskerm is baie spesifiek en eintlik baie eenvoudig. Dit gaan alles oor bloedveiligheid. Moet nooit aan iemand anders se bloed raak sonder handskoene nie. Maak seker jou eie snye is altyd met 'n pleister bedek en moet nooit ooit naalde of skeermesse deel nie. Dis dit. Dis die enigste dinge waaroor jy hoef te dink. Laat hierdie sin vir 'n oomblik insink. Om met iemand te speel wat HIV het, is veilig. Dis die absolute waarheid. Vriendelikheid en aanvaarding is van die sterkste kragte wat ons het en dit begin alles met begrip, nie met vrees nie. En daar het jy dit, 4 ongelooflike superkragte wat jy nou besit. Die krag om veilig te wees op die pad, die krag om jouself gesond te hou, die krag om ons planeet te beskerm en die krag om met kennis en vriendelikheid op te tree. Jy het die vermoë om elke dag 'n verskil te maak. So, ek los jou met hierdie vraag. Watter een van hierdie superkragte gaan jy vandag eers te gebruik? Gaan jy dalk ekstra versigtig wees as jy die pad oorsteek? Gaan jy jou hande was terwyl jy 'n liedjie sing? Of gaan jy dalk net 'n ekstra bietjie vriendelikheid in die wêreld uitstuur? Die keuse is joune, superheld.